Volgende op Diepe Waters. Ek is sy meisie. Moenie belaglik wees nie. Jy's 'n ouer vrou. Jy's nie 'n meisie nie. Ek het die regte man vir julle. Hy is een van die top beesboere in die land. Hy het baie praktiese ondervinding en ervaring en ek dink hy sal 'n bate vir julle wees. Jy het geweet. Renée het my ook vertrou. En ek het haar aangemoedig om met die waarheid uit te kom. Dit is nie my geheim om uit te lap nie. Lukas en Marco is so te sê dieselfde ouderdom. Dit is onvanpas. Dit is. So ons moet iets doen. Wat maak jy met hierdie jong man? Ek het die beweringe aanlyn gesien. Is dit waar? Mevrou, moenie alles glo wat jy op die internet lees nie. Tensy jy sê nee, ek wil nie met jou trou nie, bly ek net hier. Is dit wat jy sê? Ek sien nie dat coach enigstens omgee oor van jou ander swemmers se verhoudings nie. En solank die verhouding nie jou tye beïnvloed nie. Mors ek my tyd, Zelda? Nee. Dis nie dit nie. Nou wat is dit dan? Ek het 'n date vanaand. Ek dink is 'n date. Dalk is dit nie 'n date nie, dis net drinks. Die man sal gaan wanneer mammy sê hy moet gaan. Kom stoot mami hom weg. Ek stoot hom nie weg nie. Ek wil net die beste hê vir hom. Steek pappa 'n vrou hier weg. Ek wens. So as ek nou in daai kamer ingaan, gaan ek glad nie vir tannie Leandri daar kry nie. Lukas? Marco.